Baie welkom terug hier by Hoërskool Westfalia vir die onder 15 wedstrijd wat gaan plaasvind. Ja, Lichtenburg wat op die veld gaan verskyn. Onder 15 af van Lichtenburg wat op die veld draf hier so. En net daarna die span van Hoërskool Westfalia wat aangevoer word deur die agste man van Westfalia. André Venter, die agste man. Lyk na stewige man. Ja, die span van die Hoërskool Westfalia. Ons begin op heel agter het ons vir Ben Bierman. Op regter vleuel het ons vir Leon Spies. Buitesenter is Zander Smit. Dan het ons die binnesenter Marnieu Dreyer. Linker vleuel Justin Adams. Op loskakel het ons vir Duncan Alberts. Op skramskakel het ons vir Chad Hofmeyer. Agste man, ja, die kaptein ook, Henry Venter. Sewe flank, Giuliano De Stefano. Die oopkant flank, nummer 6, G. Steenberg. Nummer 5, slot, Hanno Etstebet. Ja, bekende van vir een slot daar, Hanno Etstebet. 4, slot, Ryan van Bouillon. Dan het ons die vastkopstit, Bernard Swanepoel met die haker, Junior Keen en die loskopstit het ons vir Jonathan Botha. Dan aan Westfalia se kant, aan Lichtenburg se kant, het ons op heel agter vir Terrell Skalkwyk, op regtervleuel het ons vir Quentin Karsten, buitesenter Dandrey Dempers, binnesenter nog 'n bekende van Pollard, Benray Pollard op binnesenter, op loskakel het ons vir Albert Joubert, skramskakel het ons vir Willem van die Kerk, op agste man Laurens Roos, sewe flank het ons vir Sean Pretorius, 6 flankie MC Shahan, 5 het ons vir Kopano Mgwera, 4 het ons vir John Kleinans, vastkopstit het ons vir James Randall, dan het ons die haker Hanko Viljoen en die loskop G.J. Milan. Ja, Westfalia wat gaan speel van links na rechts hier voor die kommentaarhokkie, Westfalia wat gaan afskop, lyk vir my soos die loskakel van Hoërskool Westfalia met die bal in die hand. Ja, ons skeidsregter vandag is meneer Andile Masilela. Meneer Andile Masilela wat die vluitjie geblaas het daar. Lichtenburg wat die bal ontvang en vorentoe beweeg. So 2 meter gewen deur een van die voorspelers van Lichtenburg. Die bal wat geskei word daar en dan in hulle eie gebied. Lichtenburg wat besluit het om te hardloop. Die bal wat gewen word weer deur Hoërskool Lichtenburg. Goeie verdediging daar deur die nommer 6 flank van Hoërskool Westfalia, G.J. Steenberg. Maar ongelukkig G.J. Steenberg wat onkant was daar en die strafskop wat toegeken word aan Hoërskool Lichtenburg wat ek dink besluit het om gaan kantlyn te skop. Ja, Lichtenburg wat die kantlyn gekry het, 'n skitterende skop daar deur die speler van Lichtenburg, ons kan ongelukkig nie die nommer sien nie. Ja, die spel wat gaan plaasvind en net so 8 meter binnen die gebied van Hoërskool Westfalia in die diskant van die veld. Lichtenburg se haker wat die bal gaan ingooi. Hanko Viljoen, kom ons kyk of hy sy springers gaan wen. Ja, van die bal van die springer af. Die linkervleuel wat ingebring word, maar ongelukkig die bal aanslaan. Westfalia wat die bal optel en vorentoe beweeg. Voordeel wat gespeel word vir aanslaan. En ongelukkig Lichtenburg wat ook omkant is daai kant. Ja. Voordeel wat gespeel word deur meneer Andile vir onkant spel daar deur Hoërskool Lichtenburg. Meneer Andile Masilela ons skeidsregter vandag. Die loskakel van Westfalia wat die bal vat en Duncan Alberts wat die bal uitskop op die kwartlyn in die oorkant van die veld in Lichtenburgse gebied. Ja, Westfalia wat boer hierso in Lichtenburgse se gebied. Kom ons kyk of Westfalia kan punt aanteken. Die bal wat gaan ingegooi word daardeur die haker van Westfalia Junior Keen. Junior wat sy springers gevind het net nou. Ja, Lichtenburg wat weer die bal afvat. Lichtenburg wat besluit hulle hardloop van onder hulle eie paal.
in hulle eie gebied, maar goeie verdediging deur die vaskopstad Bernard Swanepoel van Hoërskool Westfalia. Lichtenburg wat weer die bal onderhande het. Goeie aangee daar deur die skamskakel van Lichtenburg met die naam van Willem van die Kerk na sy loskakel wat 'n skitterende skop gee. Albert Joubert wat die bal drul aan die oorkant van die veld. Maar die spel verplaas net so 5 meter binnen Lichtenburg se gebied. Een skitterende skop deur daardeur die loskakel Albert en Joubert van Lichtenburg. Ja, die wind wat so 'n bietjie opgetel het, wat weer eens gedraai het. Een goeie ingooi daardeur Westfalia wat gewen word. En goeie verdediging daardeur Lichtenburg op die linkervleuel van Westfalia. Justin Adams wat plat gedyk word daar. Maar die hakker, vloeg hakker hier van Westfalia. Junior Keen wat binnen toe breek. En Lichtenburg wat die bal nou afvat. Ongelukkig swak aangee daar deur Lichtenburg. En vorentoe aangee daar deur Lichtenburg. En die skram wat amper op die middelkolletjie gaan plaasvind. Net so 6 meter binnen die gebied van Hoërskool Lichtenburg. Ja, soos julle kan hoor die wind wat bietjie opgetel het hierso. Okay, eight, left, left. Crouch. Point. Skram, nee. Lichtenburg wat so goed skram daar, maar Westfalia wat skitterend doen daar. Again, chance, taken forward. Okay, taken forward. Scrum, blue ball here. Ongelukkig, vorentoe aangee daar van die kaptein van Westfalia, Andre Venter, na sy binnensenter, Marno Dreyer. Ongelukkig, vorentoe aangee daar. Maar het lyk of hierdie agste man van Westfalia besige kaland gaan wees. Andre Venter, so ook die hakker Junior Keen, wat so lank al 'n merk gemaak het binnen die eerste 5 minute van hierdie wedstrijd. Junior Keen, die hakker van Westfalia, Andre Venter, die agste man en kaptein van Westfalia. So ook, in die eerste 5 minute het ons gesien Albert Joubert, die loskakel van Lichtenburg, wat lyk my 'n kanonvoet het, so ook Willem van die Kerk, die skramskakel van Lichtenburg, wat uitstekende aangee het, wat glad nie sy loskakel onderdruk sit die eerste 5 minute nie. Ja, die hakker van Lichtenburg, Hanko Viljoen, wat lyk my die veld gaan verlaat. Hanko Viljoen, het lyk net soos 'n bloedbesering, neus wat bloei, mediese personeel wat saam met hom afstap. Het lyk vir my Donovan Rosato, die reserve hakker is nou op die veld. Donovan Rosato, die bal wat uitkom, na Lichtenburg, die bal wat feit gespeel word daar deur die loskakel van Lichtenburg. Westfalia wat die bal lyk my afgeneem het daar. Nee, Lichtenburg het nog steeds die bal onderhande. Wen so 2-3 meter veld. Lichtenburg wat die bal kry. Die loskopstut van Lichtenburg gee Malan wat die bal vorentoe beweeg. Goeie verdediging daar deur Hoërskool Westfalia. Skitterende skoppie daar deur Hoërskool Lichtenburg se loskakel. Albert Joubert wat sien, daar is spasie aan die oorkant. Lichtenburg wat Westfalia onder druk sit en skitterende skoppie daar deur die loskakel. Al wat die heel agter Terrell Skalkwyk van Westfalia kan doen is net die bal uitskop en die lyn staan gaan plaasvind op die kort lyn aan die diskant van die veld in Hoërskool Westfalia se gebied. Ja, nommer 16, Donovan Rosato, die hakker van Lichtenburg, wat die lyn staan gaan voer nou. 'N goeie lyn staan bal, wat geklap word daar deur Lichtenburg, maar Westfalia wat die bal vorentoe skop. Heel agter van Lichtenburg wat die bal optel daar. Die lyn staan wat gaan plaasvind aan die oorkant, presies op die halflyn.
word deur Hoërskool Wesfalia wat in die agterlyn afbeweeg. Die heel agter wat in die lyn kom skitterend die heel agter van Hoërskool Wesfalia. Ben Bierman wat die bal in die hand kry. Die skeidsregter wat die vlekkie blaas na aanslaan van die speler van Wesfalia. Ben Bierman die heel agter van Wesfalia wat mooi in die lyn gekom het, wat die eerste tackle deurgegaan het, die eerste duikslag deurgegaan het en so ook vir die span 'n paar meter oor die voordelyn gebring het. Maar die skram wat gaan plaasvind vir Lichtenburg. Skram nie. 'N Goeie skram daardeur Wesfalia. Maar ongelukkige vryskop wat toegeken word aan Hoërskool Lichtenburg vir 'n vinnige vroeë druk deur die skram van Hoërskool Wesfalia. 'N Monster pak voorspelers wat Hoërskool Wesfalia het. Jonathan Botha, Junior Keen, Bernard Sonnepool, Rein van Billion, Anu Etzebeth, Gees Steenberg, Giuliano De Stefano en Andre Venter. Lichtenburg wat die bal vorentoe gevat het, maar ongelukkig verloor. Wesfalia wat die bal gaan kry. Staan. Die agste man van Wesfalia wat reg deur hardloop. Andre Venter skitterende loop hy daar deur die kaptein van Wesfalia, Andre Venter. Vinnige bal is nou benodig. Die bal moet net skuifpunte toe. Skitterende hande deur Wesfalia en aan die oorkant val Wesfalia oor vir 'n 3. Skitterende hanteerwerk deur Hoërskool Wesfalia vir 'n 3 aan die oorkant daar in die hoekie. Maar ek moet sê hierdie kaptein van Wesfalia, Andre Venter, wat daar 'n gaping slaat, wat amper reg deur hardloop, maar wat sy span in 'n goeie posisie plaas, vinnige bal deur die skramskakel wat Chad Hofmeyer wat die bal optel en hy skuif hom na die oorkant toe en dit lyk vir my dis die vleuel, die regter vleuel, Leon Spies wat daar oorgeval het in die hoek. Skitterende beweging wat deur Leon Spies afgerond word. Maar lyk vir my dis die loskakel Duncan Alberts wat die bal nou gestel het net buite die kwartlyn 5 meter van die kantlyn af. Hy kom vorentoe en hy tref hom. Die wind in sy blaaie. En 'n skitterende skop daardeur Duncan Alberts van die kantlyn af met die wind in sy blaaie. Skitterende skop daardeur Duncan Alberts die loskakel. Lyk vir my die loskakel van Hoërskool Wesfalia. Ja, die loskakel Duncan Alberts. Die telling wat nou opskuif na 7 punte vir Wesfalia teenoor die 0 van Hoërskool Lichtenburg na so 11 minute in die eerste helfte. 'N Goeie hangskop deur Hoërskool Lichtenburg. Okay, opsiens kapitein Blue. Wesfalia wat nie die bal kan onder beheer kry nie. Wesfalia wat aanslaan. Maar die skeidsregter wat sê daar's 'n opsie, die kaptein van Lichtenburg wat kan besluit oor ingooi of skram. En hulle besluit op die lyn staan Lichtenburg wat op die aanval is. Goeie bal wat gewen word daar deur die springer van Lichtenburg. Wat lyk my dryf mal beweging waar die een speler wegbreek van Lichtenburg. Wesfalia se agterlyne wat verskriklik vinnig opkom met verdediging. Goeie verdediging daar. Weer eens die skramskakel van Wesfalia wat skitterend verdedig daar. Chad Hofmeyer wat in die middelveld verdedig, maar Lichtenburg is nog steeds op die aanval. Lichtenburg wat vorentoe gaan. Die nommer 6 flank van Lichtenburg wat die bal onderhande het. MC Shannon. Die bal wat nou geskuif word hier in die agterlyn. Daar's 'n bietjie spasie vir die binnesenter van Lichtenburg. Binnesenter van Lichtenburg vandag Benray Pollard of Fit Red Libit. Wat skitterend doen om die bal lewendig te hou. Die agste man. Rol Red, rol. Lawrence Roos vir die bal vorentoe vat. Vinnige bal weer eens deur Lichtenburg. Lichtenburg vir die bal agtertoe laat val, maar goed gedoen word om die bal te herwin. Skramskakel van Lichtenburg wat
die bal so voor aangee, maar Westfalia wat onderskep. Westfalia wat onderskep. Leef het af, feet de ploeg. Nou moet net Westfalia net die bal skuif weer naar die punten toe. Daar skuif hem naar die oorkant toe. Goeie verdediging daar deur Lichtenburg. Maar Westfalia is nog steeds in die aanval. Westfalia wat die bal optel. Westfalia wat klein kijkje omgaan. Die skramskakel, Chad, Hofmeyer, maar ongelukkig uittrap in die oorkant. Chad Hofmeyer wat blinde kant omgaan, maar ongelukkig uittrap in die oorkant. Dit sou 'n skitterende 3 gewees het af. Chad Hofmeyer, die skramskakel van Hoërskool Westfalia. Wat gesien het daar spasie in die blinde kant. Wat blinde kant omgegaan het, maar ongelukkig uittrap aan die oorkant. Een lijn staan wat gaan plaasvind in die middel van die kortlijn en die doellijn van Hoërskool Lichtenburg. Westfalia wat die bal ingegooi het daar. Westfalia wat lyk met die bal afgevallen daar. Nie ingegooi het, hulle het hom afgevat. No, the police available there. Ja, Westfalia wat die bal afgevat het. Staan, wat die bal ingegeef word. Westfalia wat nie met spoed inkom nie, maar ongelukkig. Ja, Westfalia wat die bal vasthou en een strafskop afstaan aan Hoërskool Lichtenburg. Kan Hoërskool Lichtenburg bietjie die druk verlig, wat hulle huidiglik onder verkeer hierso. Loskakel wat een skitterende skop. Een torpedo skop, die loskakel van Lichtenburg, Albert Joubert, waar die spel verplaas van binnen die kwart gebied van Lichtenburg tot op die 10 meter lijn aan die oorkant, het ons een lijn staan wat deur Lichtenburg sy haker gevoer gaan word, Anko Viljoen, naar die bal gaan ingooi. Oh, een skewe ingooi daar deur Anko Viljoen, maar Westfalia wat die bal onder beheer kry. No head, bloop! Westfalia wat besluit, hulle speel stilkant om, maar ongelukkig Westfalia wat die bal het val. Westfalia se spelers aan die oorkant die bal het val. Wat mooi gesien die spasie wat hulle gesien het in daai kant, maar ongelukkig die bal wat laat val word deur een van die spelers van Hoërskool Westfalia. Okay, let's play. Crouch. Bye. Don't push. Scrum nine. Ja, die bal word gewen deur Lichtenburg wat staan speel. Die vinnige opskiet verdediging van Hoërskool Westfalia wat hulle bietjie ontkant vang. Ongelukkig die skop van Hoërskool Lichtenburg wat direk uit is. Lichtenburg wat swak skoppies skop en hy skop hom direk uit. En die lijn staan gaan plaasvind net buiten die kwartgebied van Hoërskool Lichtenburg. Met Westfalia se hakker wat gaan kan ingooi. Junior Keen met die bal in die hand. Kom eens kyk of hy sy springers gaan vind. Ja, Junior Keen wat sy springer vind. Bal wat uitkom in die na die achterlijn toe reg het gemaak deur een van die voorspelers van Westfalia. Skramskakel wat weer klein kantjie omgaan. Westfalia wat die bal kry daai kant, maar ongelukkig Westfalia wat die bal vorentoe laat val. En 'n skram word toegeken aan Hoërskool Lichtenburg, maar ek moet sê hierdie skramskakeltjie van Westfalia Chad Hofmeyer wat die blinde kant baie mooi gebruik. Hy sien daar spasie. Chad Hofmeyer wat weer eens die blinde kant vat en die bal uitgee en 'n paar meter wat gewen word deur Hoërskool Westfalia. Point. Keep it, don't push now. Scrum, nee. Goeie scrum daar deur Hoërskool Westfalia. Wat Lichtenburg se scrum onder geweldige druk sit. Let's reset the scrum, chance here. Skeidsregter wat sê die scrum moet hervorm word. Maar 'n goeie scrum daar deur Hoërskool Westfalia sonder 15 A-pak voorspelers. Crouch. Point. Don't push, keep it there. Scrum, nee. Bal wat uitkom aan Lichtenburgse kant.
uitstekende druk wat uitgeoefen word daar deur Hoërskool Westfalia op die loskakel van Hoërskool Lichtenburg wat net die bal kan uitskop so 2 meter voor hom. Die lijnstaan wat gaan plaas van binnen in die kwartgebied. So 3 meter binnen in die kwartgebied aan die oorkant van die veld waar Hoërskool Westfalia die bal kan ingooi. Westfalia wat rank in die lijn staan en skitterend gevat word daar en voorin toe beweeg. Wat voorin toe beweeg en die bal wat achter toe gevat word en die nummer 7 flank van Westfalia. Giuliano Di Stefano wat voorin toe beweeg. Strafskop wat toegekend word aan Hoërskool Lichtenburg. Hoërskool Lichtenburg wat die strafskop kry. Die loskakel van Lichtenburg wat die bal optel. Lang lenige man wat die bal dril. Wat 'n skitterende skop. Skitterende skop deur die loskakel van Hoërskool Westfalia met 'n torpedo skop. Albert Joubert wat die spel verplaas van sy eie kwartgebied tot in Westfalia se gebied op die 10 meter stippellyn in die oorkant. 'N Skitterende skop daar deur die loskakel Albert Joubert. Die bal wat afgeklap word deur Westfalia. Westfalia wat begin hardloop in hulle eie gebied. Hulle net die bal skuif. Hier spasie in die tuskant. 13de senter van Westfalia wat binne toe trap wat Dandrey Dempers wat binne toe trap, maar ongelukkig word hy hoog getackle, maar die skeidsregter wil dit nie sien nie. Westfalia wat nog steeds die bal vorentoe vat, wat nou afbeweeg. 'N oorslaan beweging. Ja, die skeidsregter wat terugkom vir 'n hoogvat op Dempers. Dandrey Dempers wat hoog getackle word net buite die kwartgebied van Westfalia. Waar die strafskop toegekend word aan Hoërskool Westfalia vir gevaarlike spel deur een van die spelers van Hoërskool Lichtenburg, die skeidsregter. Ja, die skeidsregter wat die kaptein van Lichtenburg genader roep, wat die span waarsku vir te veel hoë duikslaa. Gee die kans dat die kaptein kan praat met sy span. Skopper van Westfalia wat die bal in die hand het. Ja, die bal wat gedruk word hier deur die wind. Ons kan duidelik sien as die bal in die lug is hoe druk die wind hom terug. Maar die spel word verplaas van die 10 meter stippellyn. So 15 meter binneveld deur die heel agter van Westfalia. Net so 2 meter binne die lig binne Lichtenburg se halfgebied. Lichtenburg wat weer eens die bal afklap in die lyn staan. No hands red livid. Stay buddy. Lichtenburg wat sy 7 flank wat oor sy eie voete val. Red no Sean Pretorius stay. Wat oor sy eie voete val. Lichtenburg se loskakel wat weer eens spasie sien aan die oorkant wat skitterend die wind gebruik. Hierdie loskakel Albert Joubert speel skitterend vandag. In hierdie eerste helfte goeie skop wat Albert Joubert daar gesit het wat sy span plaas in 'n goeie posisie in die kwartgebied van Hoërskool Westfalia aan die oorkant van die veld so 10 meter van die doellyn af. Albert Joubert met 'n skitterende skopvoet wat hy vandag hier tentoonstel. Nog so 3 minute in hierdie speeltyd in hierdie eerste helfte oor van hierdie wedstryd. Lichtenburg wat die bal gekry het in die lyn staan. Kan Lichtenburg hierdie druk omskep in punte. Lichtenburg wat weer die bal uitkry. Nou moet die bal net punte toe gaan. En dit is die buitesenter van Lichtenburg wat die bal onderhande het. En hy gee maar vir die linkervleel, maar ongelukkig. Die linkervleel van Lichtenburg wat uittrap. Lucky Benson wat uittrap, maar die skeidsregter wat hulle terugbring vir 'n strafskop.
Een strafskorp wat toegekend wordt aan Lichtenburg. Lijkt mij die oortreding is die man is zonder die bal gevat. Nummer 9 van Lichtenburg voor die bal optel. Lijkt mij voor een vinnige tikkie. Willem van Niekerk. Nee. Weer eens geel hem nou voor die skopstevel van Albert Joubert. Albert Joubert waar die spel gaan plaatsvind. 5 meter van Westfalia's doellijn aan die oorkant van die veld. Albert Joubert, skitterende skopvoet wat hij heeft. Ja, dus nou amper halftijd, so minuut en half speeltijd oor in hierdie eerste helft van die wedstrijd onder 15A Hoërskool Lichtenburg tegen Hoërskool Westfalia. Goeie ingooi daar deur die hakker van Lichtenburg, Anko Viljoen. Die bal wat gaan gewen word deur Hoërskool Lichtenburg. Nie so goeie aangee deur die skramskakel van Lichtenburg, maar Westfalia wat so naby amper die bal onderskep en aanslaan. Nog een geleentheid vir Hoërskool Lichtenburg om net so voor halftijd punte aan te teken. Westfalia wat voorloop, 7 punte teenoor Lichtenburg se 0, 7 punte teenoor 0. Net so 40 sekondes voor halftijd kan Lichtenburg punte aan teken voor halftijd. Dis die vraag wat ons kan vra. Goeie skram daar deur Westfalia, maar goeie skram deur Lichtenburg ook. Lichtenburg wat die bal so staan kry, maar die buitesenter wat baie goed doen van Lichtenburg, Dandre Dempers, maar ongelukkig die bal verloor. Westfalia wat die bal afneem. Westfalia wat besluit hulle gaan hardloop. Pak voorspelers Jaker weer eens Anko Viljoen wat vorentoe gaan. Die loskakel wat die bal skop vir sy spanmaats in die oorkant. Kan Westfalia die bal kry? Ja, Westfalia kry die bal daar. Ongelukkig. Best knock on chance. Second knock on. Okay. Die skeidsregter wat het sy halftyd vletjie blaas. 'N interessante eerste helfte wat ons hier gehad het. Westfalia wat voorloop 7 punte teenoor die 0 van Lichtenburg. Ja, ons sê baie dankie aan ons borgers vir vandag. Square Sport wat die uitsending moontlik maak. So ook Midcity 1 en 2 Werner Boshoff, Midcity 3 Wiekus de Breë en dan Midcity 4 Herman Mostert. Ja, die wind wat nou weer bietjie sterk hier waai hier van regs na links hier op Hoërskool Westfalia se veld waar hulle speel teen Hoërskool Lichtenburg. Die manne wat bietjie gaan water drink hier halftyd met die onder 15. Ja, die onder 14A wedstrijd wat voor hierdie ene plaas gevind het wat ook gewen is deur Westfalia. Westfalia 17 en Lichtenburg 7 onder 14A wedstrijd wat plaasgevind het en nou is het halftijd hier by onder 15. Westfalia wat voorloop 7 punte teenoor 0. Ja, die wedstrijd hierna is die groot wedstrijd, moontlike eerste span van volgende jaar wat teen mekaar speel, Westfalia teen Lichtenburg. Ja, omdat daar mos nou geen matrieks in die span is nie. Die matrieks is besig met rekordeksamen. Geen matrieks in die span nie, so hulle speel as 117A span die moontlike eerste span van volgende jaar. Die manne wat bietjie water drink en ons is nou weer terug na die breek.
saw that uppercut, that's where you were pressing offside. It was some okay. Much guys bump you. It was some too close. Okay. It's like sex. Get out of the fight. It's like sex. Now to get to the other place. So stand, okay. Stand at the back. So I four. There was five times before it was three. So stand back. So you just have to help me with the line now, because now I'm going to go at the back now, okay? I'll always look at you. No problem. Okay. And I think Lichtenberg, they most of the time they offside. I don't know, because I always see the player shoot me right in front of me. Immediately number nine, or the guy who acts as nine, passes the ball. This guy, this blue jersey is here. I don't know what was going on there. Are they running, shooting, or what? Are they always offside there? So if you stand at the back, be able to manage, okay. I'll work on that. Baie welkom terug hier by Hoërskool Wesfalia. By die 115 wedstrijd van Wesfalia teen Lichtenburg, waar die tweede helft amper gaan begin. Lichtenburg wat speel met sy kenmerklike blauw en geel trui van links naar rechts. En Wesfalia met zijn maroon en geel van rechts naar links hier voor die commentaarhokkie voorbij. 25 minuten in hierdie tweede helfte. Wesfalia wat voorloop 7 punten teenoor 0. Kom ons kyk wat gebeur die tweede helfte. Loskakel van Lichtenburg wat een goeie wedstrijd gehad het. Albert Joubert met die bal in die hand vir die afskop. Maar weer eens skitterende dag hier by Hoërskool Wesfalia. Wat aangebied word hierso op die tuisveld vir die wedstryde onder 14A, onder 15A en onder 17A van Hoërskool Wesfalia teen Hoërskool Lichtenburg daar uit die verre Wes-Transvaal. Maar die loskakel van Hoërskool Lichtenburg, Albert Joubert met die bal in die hand, ons wacht net vir die skeidsregter. Skeidsregter vir vandag vir hierdie wedstryd, meneer Andile Masilela, goeie eerste helft van hom ook. Ja, skeidsregter wat op sy vlekie blaas. Tweede helft wat begin hier op die alveld van Hoërskool Wesfalia. Een goeie ontvang van die kaptein van Wesfalia, André Venter, wat voor hem te beweeg. André Venter wat baie veld wen, maar ongelukkig swak aangeef van hom. Na sy nummer 4 spanmaat, die slot Rein van Biljon. Rein van Biljon wat ongelukkig die bal aanslaan. Rein van Biljon wat ook gaan sit en lyk my het bietjie stamp in die kop gekry. Rein van Biljon wat op die naad van sy rug gaan lê met sy arms op sy kop. Ja, nummer 4 slot van Wesfalia. Wat besluit het nie, hy kan nie wag vir die medies nie, hy staan op. Can try to be stable here on the scrum, so the ball is okay. Just on crowds for me, blue. Ja, die scrum wat gaan plaatsvind net so 10 meter van die diskantse kantlijn, 2 meter binnen die halfgebied van Hoërskool Lichtenburg. Bra! Lichtenburg wat die scrum gaan voer. Ja, Wesfalia se scrum wat Lichtenburg heeltemal oordonder vandag. Groot pak voorspelers hier van Hoërskool Wesfalia. Skitterende leiding wat geneem word deur die kaptein en agste man Hanry Venter wat bars hou speel vandag. Krauts. Die telling wat nog steeds staan op 7 punte vir Wesfalia en 0 vir Lichtenburg. Lichtenburg wat die bal ingee. Lichtenburg wat die bal onder geweldige druk kry. Maar hy beweeg so 2, 3, 4, 5 meter voor en toe. Lichtenburg wat nog steeds die bal kry, skuif hom
In die agterlyn maar vinnige opskiet verdediging van Hoërskool Wesfalia. Maar ongelukkig, die opskiet verdediging is onkant van Wesfalia. Onkant van Wesfalia. En die strafskop word net binnen die halfgebied van Lichtenburg toegekend. En die loskakel van Lichtenburg, Joubert, wat weer die bal in die hand het. Daai kenmerklike torpedoskoppe. Nee, en die wind druk ongelukkig hierdie bal baie terug en hy skop hom net uit so 9 meter binnen die halfgebied aan die diskant van die veld. 9 meter. Lijnstandbal. Een goeie springer daar deur die speler van Lichtenburg om die bal te wen in die lijnstand. Loskakel Joubert wat binnen toe breek. Die mannen van Westfalia wat hom vasvat daar. Weer eens goeie verdediging daar deur Westfalia. Lichtenburg wat net nie in die gang kon kom nie. Joubert wat die bal kry, gee so voorvoer aangee na sy spanmaats, maar Westfalia wat Lichtenburg terugduik. Lichtenburg wat nie oor die voordeellyn kan kom nie. Lichtenburg wat nog steeds die bal het. Swak aangee daar deur Lichtenburg. Westfalia wat die bal optel. Viljoen die haker. Anko Viljoen wat vorentoe beweeg. Westfalia wat die bal afgeneem het daar. Westfalia wat nou moontlik kan punt aanteken. Vinnig aan daar deur die agste man van Westfalia. Maar Westfalia wat raak geduik word daar in die middelveld. Goeie verdediging daar deur Lichtenburg. Lichtenburg wat die bal afgeneem het daar. Na daai goeie duikslag van die speler van Lichtenburg. Dit is nou een woerwoerskop van Lichtenburg. Maar Lichtenburg wat sowaar as wrachtig die bal weer amper onder beheer kry. Maar hy word afgeneem deur Westfalia. Westfalia wat voorin toe gaan. Bal wat starig uitkom. Lichtenburg wat nou sy keer moet ken. Westfalia wat die bal aangee, maar ook nie baie goeie aangee nie. Westfalia wat so staan die bal kry. Goeie verdediging daar deur Lichtenburg. Westfalia se sewe flank wat die bal optel, Sean Pretorius. Goeie aangee daar deur die skramskakel Willem van die Kerk. Maar Lichtenburg se middelveld verdediging wat hou. Ja, skopie van die loskakel van Westfalia, Duncan Alberts. Maar die speler van Lichtenburg kan hom nie onder beheer kry nie en hy word aangeslaan net amper in die middelveld aan die kant van Lichtenburg. En reserve wat opkom in die plek van die rechtervleel van Lichtenburg, lyk my Quentin Carstens is af. Ons het dan ongelukkig nie name vir die vir Lichtenburg se reserves nie. Krauts. Bind. Don Puskip in die red. Skramp, nee. Maar het lyk vir my toch of dit Wasim Adams is wat opgekom het met die nummer 22 trui. Wasim Adams. Maar die spel wat voortgaan. Dis Westfalia wat voorin toe beweeg. Ja, die spel wat met rukkingstote plaasvind hierso, was nog so 18 minute speeltyd oor in hierdie tweede helfte met die kragmeting tussen Hoërskool Westfalia se onder 15 A's teen die Hoërskool Lichtenburg.
skram wat gaan plaasvind en net so 12 meter binnen die halfgebied van Hoërskool Lichtenburg, so 7 meter in die oorkant van die veld. Krauts. Baai. Skram. Weer eens die pakvoorspelers wat domineer hier teen Lichtenburg. Hoërskool Westfalia se pakvoorspelers wat domineer en die strafskop kry. Skitterende werk daar deur die pakvoorspelers van Westfalia. Duncan Alberts met die bal in die hand. Kyk of hy so paar meter kan veld wen. Duncan Alberts wat die spel verplaas. So 2 meter binnen die kwartgebied van Hoërskool Lichtenburg aan die oorkant van die veld waar die lynstaan gaan plaasvind. Kyk of Westfalia goeie, miskien een drijfmaak beweging kan opsit met die grootpak voorspelers van Hoërskool Westfalia. Junior Kim wat die bal gaan ingooi. Ja, kan nie glad nie sy springers vind nie. Springer van Lichtenburg wat baie goed doen om voor die springer van Westfalia in te kom. Maar die spel word nou geskuif na 5 meter, 6 meter van Lichtenburg se doellyn af. Die oorkant van die veld. Weer eens Westfalia se junior Keen met die bal in die hand wat gaan ingooi in die lyn staan. Nou, so besering aan die kaptein en agterman van lyk my Westfalia. Andre Venter, die agterman van Westfalia lyk my te stamp in die kop gekry of in die nek. Maar hy lyk my is reg. Hy gaan sy plek vat in die lyn staan en hy gaan voortgaan met die wedstryd. Kom ons kyk of Junior Key nou sy springers kan kry. Goeie spring daar deur die springer van Hoërskool Westfalia. Westfalia wat die bal kom stadig uit, maar Westfalia gaan nou moet punte aanteken. Playing the man in the edge, NC. Ja, soos julle kan hoor daar luisteraars, strafskop aan Westfalia, die man wat in die lig gespeel word in die lyn staan. Strafskop aan Westfalia. Lyk my die pak voorspelers gaan nou ietsie probeer. Met Junior Keen aan die voorspits daar. Bal word neergesit, Junior Keen. Vinnige tikkie, Junior Keen gaan vorentoe, maar hy word teruggeduik deur Lichtenburg. Andre Venter wat die bal kry daar, Andre Venter wat werk met sy bene amper oor die doellyn. Skramskakel van Westfalia. Chad Hofmeyer, klein skramskakeltjie wat die 3 druk. 16-16. Chad Hofmeyer, die skramskakel van Hoërskool Westfalia wat oorval. Net so 4 meter regs van die regopal. Skeidsregter wat bietjie gesels met Lichtenburg se manne. Loskakel van Westfalia wat gaan aan die palle toe. Duncan Alberts. Nou die skopbakkie ontvang. Duncan Alberts wat die bal plaas. What's up? Duncan Alberts wat aan die palle toe. Kyk of hy die 3 kan vervyf. Telling wat heiliglik staan op 12 punte teenoor 0. Duncan Alberts wat vorentoe kom, tref die bal en suiwer tussen die palle deur. Duncan Alberts, sy loskakel van Hoërskool Westfalia wat nog 2 punte byvoeg. Na die telling wat opskuif na 14 punte vir Hoërskool Westfalia en 0 vir Hoërskool Lichtenburg. Na so 12 minute in die hierdie helfte, so 13 minute oor in hierdie helfte van
waar Westfalia voorloop 14 punte teenoor Lichtenburg se 0. Die loskakel van Lichtenburg met die bal in die hand. Hand Albert Joubert wat so absolute gemors maak van die afskop en die skeidsregter wat vra oor afskop of skram. En Westfalia wat besluit hulle gaan skram op die middelkolletjie. Nou is daar aanvalsgeleentheid vir Hoërskool Westfalia linkerkant toe, regterkant toe. Die agterlyne wat opsplit. Nommer 10 van Westfalia wat stelling neem direk achter die skram. Duncan Alberts wat direk achter die skram stellingen neem. Wat nou oorbeweeg naar die rechterkant toe. Maar Lichtenburg wat een vastkopje haak daar. En Lichtenburg wat die bal optel en voor en toe beweeg. Een vastkop wat gehaak word daar door Lichtenburg. En Lichtenburg wat die bal skuif maar ongelukkig weer een swak aangee. Maar Lichtenburg wat toch steeds die bal kry en naar die oopkant van die veld toe kom, maar raak geduik word daar door die nummer 6 flank van Westfalia. G.J. Steenberg, so asof jy teen 'n muur vashardloop. Die loskakel, Joubert wat amper die bal aanslaan daar van Lichtenburg. Ongelukkig, een swak aangee daar na een van die spelers van Hoërskool Lichtenburg wat aanslaan. Het lyk vir my na die binnensenter van Lichtenburg, man met die naam van Benray Pollard wat die bal aanslaan. En die spel word verplaas en net aan die binnenkant van die halfgebied van Hoërskool Lichtenburg waar Westfalia die bal kan ingooi. Krauts. Chad Hofmeyer wat die bal in die skram gee. Ongelukkig Chad Hofmeyer wat te vinnig opkyk en hy die bal laat val en hy aanslaan. Chad Hofmeyer wat 'n foutjie begaan daar, maar Chad Hofmeyer 'n klein skram skakel doen hier met 'n groot hart, met 'n goeie wedstryd speel, maar wat ook menslik is wat 'n foutjie begaan en die bal aanslaan en die druk word net so 'n bietjie verlig. Ready. Krauts. Lichtenburg kan nou die bal ingooi. Kipie de red. Keidsrechter wat nie tevrede is nie. Keidsrechter vandag meneer Andile Masilela. De goeie wedstrijd beleef. Oké, display chance. Krauts. Bye. Skrap. Lichtenburg wat die bal uitkry en besluit om in hulle eie gebied te hardloop. Swak aangegee deur Lichtenburg wat hulle self onder verskriklike druk sit. Buitesenter wat van Westfalia wat 'n baie goeie duikslag uitvoer Zander Smit. Zander Smit wat 'n goeie duikslag uitvoer daar wat Lichtenburg onder geweldige druk plaas. Lichtenburg se Joubert wat die bal skop. Ja, skeidsregter op sy vletjie. Nommer 6 flank van Westfalia wat bietjie daar in 'n gestuurry betrokke was. Nommer 6 flank wat 'n geel kaart kry, G.J. Steenberg. G.J. Steenberg, nommer 6 flank van Westfalia wat op die stoute stoel moet gaan sit aan die oorkant. So 5 minute wat hy moet gaan afkoel. G.J. Steenberg. Die bal wat gevat word deur Joubert. Loskakel van Lichtenburg. Is nie 'n baie goeie skop nie, maar kry tog die bal uit. Lichtenburg se ingooi. So 8.5 minute wat se speeltyd wat oorbly in hierdie wedstryd. Dis 'n bal. Lichtenburg wat die bal wen in die lyn staan. Kyk of Lichtenburg bietjie vorentoe kan beweeg. Lyk my hulle die voorspelers gaan bietjie dryf. Nommer 6 van hulle Lichtenburg met die bal in die hand. MC Shannon wat vorentoe beweeg. So 'n paar meter voordeel wen vir sy span. Nommer 7 flank Sean Pretorius wat die bal het, wat hardloop met die bal. Sean Pretorius wat die bal plaas.
vinnige bal door die skramskakel van Lichtenburg. So ook goeie hande door Hubert, die loskakel wat geef vir die binnencenter. Binnencenter wat vastgevat word daar amper op die halfgebied van Hoërskool Lichtenburg. Bal wat starig uitkom aan Hoërskool Lichtenburg se kant. Goeie verdediging hier deur Hoërskool Westfalia. Hubert wat weer een skopje skop, maar skop direct in die wind in nummer 23 se hand Adams. Wasim Adams wat gaan hardloop, een goeie tydslag daardeur die reserve, dit is reserve van oor die hakker. Is die hakker Junior Keane wat nie op sy voete bly nie, maar een goeie dekverdediging daardeur Junior Keane. Vinnige tik skopie daardeur Lichtenburg. Hy word byna vasgevat op Westfalia se doellyn. No. Kan Lichtenburg 'n 3 aanteken hierso. Bal wat opgepik word daardeur die 8ste man. Die bal wat so stadig maar seker uitkom. Ja. Die bal wat opgetel word en die 7 flank. Die 7 flank van Hoërskool Lichtenburg wat oorval. Het lyk vir my na die 7 flank. 7 flank van Lichtenburg, Sean Pretorius. Sean Pretorius wat oorval, die Barrels met die bal vat in het. En die 3 gaan voor 5 met 'n skipskop. Die telling wat opskuif na 14 punte vir Westfalia en 7 punte vir Hoërskool Lichtenburg. Een skitterende 3 daardeur die nommer 7 flank van Lichtenburg, Sean Pretorius wat oorval net rechts van die regopal. En hy word vir 5 deur Hubert, Albert Hubert, wat 'n skitterende wedstryd beleef met sy skopvoet. Telling 14 punte teenoor 7. Laaskakel van Westfalia wat die bal in die hand het, Duncan Alberts, wat weer hierdie wedstryd gaan begin. Duncan Alberts wat hom net oor die 10 meter stippellyn skop, 'n goeie afskoppie daar van Duncan Alberts. Lichtenburg wat die bal onder beheer kry. Goeie verdediging ook daardeur Westfalia in die middelveld. Omgekeerde besit vir Hoërskool Westfalia. Chad Williams wat die bal optel. Of Chad Hofmeyer althans. Chad Hofmeyer wat die bal gaan kry. Wat hom skuif nou die loskakel. Loskakel nou die binnencenter. Al wat die man moet doen is die man om die bal skuif. Goeie hande, heel agter van Westfalia met die bal in hand. Vleel wat binnen te breek. Goeie ondersteuning daar deur een van die spelers van Westfalia. Westfalia wat weer blinde kant breek. Chad Hofmeyer wat weer blinde kant ombreek met André Venter wat gaan skoonmaak daar. Binnen center wat die bal optel en skoonmaak. Die loskakel wat so skop pas gee en kry aan die oorkant van die veld. Die vleel wat die bal onder beheer kry, skitterende werk, daardeur Duncan Alberts van Westfalia, wat gesien het, daar is geen verdediging aan die ander kant nie, wat die skop aangegee vir sy vleel, wat die bal met gemak vat aan die oorkant. Dit lyk vir my of dit die regter vleel is van Hoërskool Westfalia, met die naam van Leon Spies. Leon Spies wat oorval daar vir Westfalia, se derde 3 van hierdie wedstryd. Die telling wat opskuif na 19 punte vir Westfalia met 7 punte vir Lichtenburg met so 4 minute se speeltyd oor in hierdie wedstryd. Skitterende beweging wat tot op einde kom daar. Leon Spies wat oorval vir 5 punte. 5 punte vir Westfalia. Ja, die loskakel van Westfalia wat teen die kantlyn staan, Duncan Alberts, wat gaan kyk of hy hierdie 3 kan vervyf. Duncan Alberts wat baie goed skop ook vandag, kom voor en toe hy tref die bal. Ja, ongelukkig is hy net rechts voorby. Duncan Alberts wat die vervyf mis, die telling wat opskuif na 19 punte vir Westfalia teenoor die Lichtenburgse 7, met so 3 minute se speeltyd oor in hierdie kragmeting. Onder 15 Westfalia,
teen die 115 van Lichtenburg hier vanaf Klerksdorp. Loskakel Joubert wat die bal vat en gaan afskop. Son in die oor van Westfalia. Kan ongelukkig nie die bal onder die beheer kry daar nie. Maar die agste man en kaptein van Westfalia, André Venter, wat die bal kry en vorentoe beweeg. Die bal wat weer uitkom aan Westfalia se kant. Jaker Junior Keen wat vorentoe beweeg. Junior Keen wat 'n skitterende wedstryd beleef. Stadig maar seker wen Westfalia weer veld. So ongemaklike skoppie wat geskop word deur die loskakkel Duncan Alberts. Duncan Alberts was wat so 'n bietjie onder druk was daar, maar as gevolg van Lichtenburg wat ontkant was, het ons 'n strafskop aan Hoërskool Westfalia. Duncan Alberts wat die bal uitskop aan die oorkant van die veld. Net so 4 meter binnen die halfgebied aan die oorkant van die veld van de Hoërskool Westfalia het ons die lijn staan. Die wind wat weer bietjie opgetel het nou. Wat nou letterlijk skuins oor die veld waai. Van kantlijn tot kantlijn. Die wind wat die hele middag al dwarrel hier so in Klerksdorp. Junior Keen wat die bal in die hand het, wat gaan die lijnstaan gaan voer in die oorkant. Ach, goeie spring deur die springer af van Hoërskool Westfalia, die bal wat geskuif word in die achterlijn. Die bal wat geskuif word, skitter in aan gee. Ach, ongelukkig, ongelukkig. Laaste aan gee, wat verlore gaan, maar Westfalia wat weer die bal onder beheer kry en kyk of hulle kan hom opmaak. Die bal word weer achter toe gegee. Goeie verdediging daar deur Lichtenburg. Leave him, don't pull him. Stay. No, no, on the side, no, off the ball. Voordeel wat gespeeld wordt voor Hoërskool Westfalia. Hoërskool Westfalia wat het voordeel krijgt, maar die bal wordt geskuif. Na André Venter toe, André Venter wat hardloop. Skitterende pip kan beweging. Die bal wat vooruit toegeskop word deur Hoërskool Westfalia. Die heel agter van, of die reserve, Wasim Adams wat die bal kry daar. Maar Lichtenburg wat besluit hulle hardloop. Toch besluit Wasim Adams. Hy sien spasie in die agterkant. En hy skop die bal. Wasim Adams wat skitterend opvolg. En die speler van Westfalia uitdwing in die oorkant. 'N skitterende skop daardeur Wasim Adams. Die vleuel van Hoërskool in Lichtenburg. Een van Westfalia se reserves wat plat sit. Lyk my met 'n besering aan die knie. Nommer 22 van Hoërskool Westfalia wat lyk my nie hierdie wedstryd gaan voltooi. Word mooi gehelp deur die mediese personeel van die veld af. Maar die wedstryd wat gaan voortgaan in die oorkant van die veld. Ja, in die vlekkie wat geblaas word deur meneer Andile Masilela. Meneer Andile Masilela wat die eindvlekkie blaas. Hoërskool Westfalia onder 15 wat hierdie wedstryd gemaklik wen met 19 punte teenoor 7 Lichtenburg onder 15. Ons sê dan net ook baie dankie vir Square Sport en die volgende borge met City 1, met City 2, met City 3, met City 4. Wat gebeur die dagborg met City 1 deur Werner Boshoff, met City 2 ook deur Werner Boshoff, met City 3 Wikus de Pree en met City 4 Herman Moster. Ja, die 115 wedstryd wat tot op einde kom, 19 punte vir Westfalia teenoor die 7 van Lichtenburg. Ja, volgende wedstryd sien uit na 'n lekker wedstryd hier van die 117 A's, moontlik die eerste spanne van volgende jaar. Kom ons kyk hoe loop die dinge. Ons vat net gou so 'n paar minute breek, dan is ons nou weer terug.